Hierdie is Landbou Weekblad se weer vir nood video vir Drakenstein. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 250 mm reën gehad, 108% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad daar staan tot dusver op 1432. Dit is 141 grade daar laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 12,2 grade. Die hoogste is 23 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 11 grade, matig en binne normale grense. Net 0,3 mm reën word die week verwag. Die hele week is stil. Geen noemenswaardige wind daar nie. Wind bly deurgaans onder 15 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Vrydag sterk wees. Dus is die kans vir swamdruk aansienlik. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil, droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf Metos-stasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.